Hallo julle, die 14de April kom kuier ons 'n bietjie by Huis Uitsig. We are marching not to Pretoria this time, maar na Paarl Noord toe, daar na Huis Uitsig toe. Kom check dit uit, kom maak 'n draai saam met ons, kom kuier lekker saam met die Beachbuggy Club en die tannies van Huis Uitsig en die oompies wat kan lekker jol. Sien julle daar. Cheers. Bye. Kombers en my matras en dale die ding, dale die ding, dale die ding. Jou kombers en my matras en dale die ding, dale die ding, dale die ding. We are marching to Pretoria, Pretoria, Pretoria. We are marching. Kombers en my matras en dale die ding, dale die ding, dale die ding. Jou kombers en my matras en dale die ding, dale die ding, dale die ding. We are